Laaste trekkie, ernstig. Ja, jy wys gelukkig nie, maar ek is al live. Goeienaand almal. Is Erm van der Berg hierso. Welkom by die gesprek vanaand tussen Suidlanders en Boermedia. Simon Roche en Johan van der Merwe gaan nou vir julle voorsit. Ek wil net seker maak dat ons klank het vanaand. So gaan net hier hoor. Maar dit klank alles reg en dan gaan ek gou vir ons net open met gebed en dan gaan ek dit vir daai twee oorgee dat hulle aangaan met die gesprek. Dankie Vader vir hierdie geleentheid. Niemand van ons is reg om voor U te verskyn sonder die betaling wat U seën gemaak het nie. Maar ek bid dat U die gesprek sal seën. Ek bid dat U wil daardeur sal geskied en dat U koninkryk daardeur sal uitbrei. Ek bid wees met hulle. Plaas wag voor hulle mond, dat gesê word dat dit sal goeie Engels woord edifying sal wees. Ek bid dat daar vir ons gehoor sal goeie waarde daarin ook wees. Dankie Vader. Amen. Ok, ek bring daai twee vir julle na voor. Ek sal hulle gou opsit. Goeienaand almal, hoe gaan dit met julle? Ons hoop dit gaan goed daar by julle. Onder die omstandighede in die land, onder die omstandighede met van die krag en die ekonomiese moeilikhede wat nou ervaar word. Nietemin, ons het daarom die voorreg om nog te kan gesels met mekaar in this sort of tele manner, long distance manner, and it's a wonderful privilege for us to be able to continue the debate, to circumvent the mainstream media and their masters, and to continue the debate that we are holding, or the discussions that we are holding, about the proposed amendments to the Firearms Control Act of the year 2000. There are, in South Africa, in my opinion, and you may have your own, 3 or 4 truly good voices on the conservative end of the spectrum. I think that when Steve Hofmeyr does his rat-a-tat-a-tat-a-tat-a-tat videos, they're brilliant, absolutely brilliant. I also think very highly of Tian Tron. He has a way of kind of getting inside of you. I think highly of Jeremy Nell. He's one of my other favorites. And the man that we are privileged to have with us tonight, one of the finest voices of the Christian, Caucasian, conservative cause in South Africa, Johan van der Merwe of Boermedia. Johan, welcome. Simon, dankie. Voordat ek om saam met julle te kuier en sien uit na die gesprek. Dankie. Dis goed om jou hier te hê. Johan, vir diegene wat nie weet nie, waar bly jy? Wat doen jy vir 'n werk? Is jy getroud? Vertel ons bietjie van jou. Ja, die wonderlikste ding in my lewe is my gesin, getroud met 2 kinders. Ek is 'n Vrystater uit en uit. Ek het nie 'n paspoort wat oor die Vaalrivier kan gaan of in die Kaap-provinsie nie, so ek is 'n murgenbene Vrystater, bly in Bloemfontein. Bedags werk ons by 'n veevoerfabriek en saans deel ons idees en maak ons gesprekke oop. So dit in 'n neutedop om jou vraag te antwoord. Ja, en julle doen 'n goeie werk daarvan, Johan. Ek het gister 'n bietjie van julle video's gekyk, goed wat ek nooit tevore gesien het nie, net om 'n bietjie navorsing te doen, en ek was verbaas deur die getalle wat julle kry. Ek meen, julle kry van party op party van julle video's enorme getalle kykers. Ja, Simon, kyk, in die eerste plek, ons is baie geseënd gewees sover. Ons het 'n paar ouens wat saam met ons werk. Onder andere Tian. Tian gee vir ons baie leiding. Help ons met ons beleiding. Dan is daar nog 'n hele paar ander manne wat in die agtergrond saam met ons is. So Koot van 'n reis is Boermedia. Hy help ons om weer kontak te maak met 'n klomp mense. So die gesprekke wat ons het is met mense wat ek dink 'n redelike groot voetspoor het en wat redelike diep spore trap. So dit help baie. En dan die mense doen hulle kant om die video's te deel. Ons sukkel maar deesdae almal met algoritmes. Ons moet maar weer leer hoe werk die nuwe algoritmes, want ons kry definitief nie meer die
die blootstelling wat ons gekry het 'n jaar terug op video's nie. Maar ons is dankbaar en ons is geseënd en soos ek sê, ons het baie vriende wat ons help om die ding te deel. So dit is lekker, dit is 'n gemeenskap van mense wat begin verstaan wat ons probeer doen en dit help baie. Ek onthou jou eerste video wat jy gemaak het, of ek glo dis die eerste een vir Boermedia, waar jy gepraat het van as mense wil betrokke raak, as mense wil, if they want to contribute, if they want to participate, there's an opportunity to do so, and you spoke about social media and the ease with which it can be done. And I think that must be a little bit over 2 years ago or so. I remember that video very clearly, because before that you were doing Boer Actueel, am I correct? Ja, kyk, die ding het maar 'n lang aanloop. Daar soos Facebook blaaie op Facebook wat van my vroeëre mislukkings kan getuig. So ja, die ding het so 'n bietjie van 'n aanloop gehad. Met Boer Actueel was dit lekker geweest. Ek het 2 doelwitte vir myself uitgesit. Die eerste een is om die term boer te laat herleef. Ek glo in die boereidentiteit, ek assosieer daarmee. So my idee was net om vir die mense weet te sê, nie om dit af te druk op enigiemand nie, maar net om vir die mense te sê, luister, daar is 'n identiteit, daar is 'n volk met die naam boer. En jy is deel van daai volk, al weet jy dit nie. Dis hoe hy lyk, dis hoe hy ryk, dis hoe hy maak, dis sy foute en dis sy goeie kant, maar net om daai idee weet laat herleef, daai waardestelsel. En dan die tweede ding wat ek wou doen is ek wou gesprek opmaak. Ek wil hê mense moet meer praat. Ek dink ons praat te min met mekaar en wanneer ons praat ons deur filters. En die idee van Boer Actueel en dit het later toe oorgevloei in Boermedia. Dis een van ons beginsels in Boermedia is ons wil mense die geleentheid gee, die platform gee om hulle stemme te laat hoor, want hierdie mense kry nie die geleentheid in die hoofstroom media. Daar's net sekere narratiewe wat in die hoofstroom gevolg word en as jy nie inval daarbey nie, kry jy nie 'n spreekbeurt. En ons gesê, kom ons maak dit oop. Kom ons kry mense aan die gesels. Luister, ek stem definitief nie saam met alles nie. Ek kan nie assosieer met alles wat mense sê nie. Maar ek moet hom die geleentheid gee om sy saak te stel. En dan kan ons begin praat met mekaar. En dis die enigste manier waarop ons mekaar gaan vind, is as ons begin gesels met mekaar. Die voorreg om nog te kan gesels met mekaar. Ernst, is dit jy? Ekskuus Johan, was jy klaar? Johan, het jy klaar gepraat? Yes, nee, ek is klaar. Okay. Johan, to come to the topic of tonight's conversation, and it touches or it connects to what you were just talking about, this thing of expressing what you feel if you don't have another place to express it. Anybody who's been following the most dramatic events in South Africa over the past, let's call it a year roughly, has discovered exactly what you've spoken about. There's a certain narrative that's permitted in Naspers and independent media and all of those guys. And if you want to say anything outside of that kind of permitted narrative, you've got to go to alternative places like Boermedia. And one of the topics that is being covered in 2 totally different ways, it's like there are 2 totally different conversations being held, is the topic of the amendment of the Firearms Control Act of the year 2000. In the mainstream media, there's this kind of pretense that it's not a problem and it doesn't even really exist. And then you've got the guys, the academics, the intellectuals, the scholars, the Center for Risk Analysis, the Institute for Race Relations, the Free Market Foundation, and to their credit, Solidariteit, AfriForum, Vryheidsfront, and others that discuss it in a kind of a limited way. So they acknowledge that it's bizarre, that it doesn't make sense, that the government's motivation for it is a false motivation, and so on and so forth. And then there are the guys beyond that. Like, right? Oh, can you guys still hear me? I think we had a little voltage dip there. Then there are guys like ourselves who are holding a whole different type of conversation. And the intensity and the passion and the sincerity with which it is being conducted can't be compared to
to anything that's in the mainstream media or in the, amongst the boffins. And one of the monologues, the best monologues of the past 3 weeks is the video that you made about wat sê die skrif oor my wapen, as ek die regte titel het. Jy kan my korrigeer. En dit het my nogal getref. Maybe it's just me, but I've found it the most powerful, compelling reassurance for myself of all of the things that people have been saying for the past 3 weeks, and of course, much longer previous to that. Some guys have been saying nice, intelligent things, guys from gun owners of South Africa and so on. But that was the one that hit me the hardest. Can you tell us how that happened? Was it a flash of inspiration? How did it come about that you put a whole new spin on the discussion, a spin that nobody was making? Simon, ek wil ook net eers 'n bietjie street cred, soos hulle in Engels sê, hierso kry. Ek wil net so afskop met waar dit vir my begin het. Nou, ek weet nie of kan jy onthou toe ons kinders was, het jy so 'n cowboy revolvertjie gekry. Dis 'n klappergeweer. Hy het so 'n rooi lint ingehaat met so 'n bietjie, ek weet nie, buskruit of iets, en dan maak hy nou so 'n klap geluid. Nou moet jy self indink, ons praat hierso van middel 80s. Ek is 5-6 jaar oud. Die van 'n Merwe gesin sit daar in die NG Kerk op Petrusburg, daar in die Vrystaatse platteland. En halfpad deur die erediens trek Johan sy revolver. Nou, okay, ek was toe nou kleiner, maar in vandag se terme sou 'n groot revolver gewees het. Sit ek daar in die kerk met my klapper revolver, tot die ontsteltenis van my ouers. Hulle het nie gesien ek het 'n concealed firearm in die kerk ingebring nie. So ek is van 5-6 jarige ouderdom besig om vuurwapens in die kerk te doen. Maar om terug te kom na jou vraag oor die video toe. Die gedagte was net eenvoudig. Wanneer dit kom by vuurwapens, is mense onseker. Ons kerke, en dis 'n gesprek op sy eie oor die kerke, maar ons kerke gee nie vir mense altyd die praktiese leiding. Hulle gee vir hulle 'n klomp geestelike leiding, maar hy praat nie met hom oor sy waterrekening, oor sy vuurwapenlisensie, oor sy boetes, oor sy skuld, oor die praktiese goed nie. Hulle staan terug op dit. En ek weet en jy weet dat die gelowige se besluitnemingsproses gebaseer en in lyn moet wees met wat hy glo. En dit was vir my daai gaping wat ek wou toemaak. Ek wou vir die ou sê wat in sy Bybel lees, wat onseker is oor die dra van 'n vuurwapen. Ek wou vir hom sê, luister, gaan terug na die skrif, gaan terug na dit wat jy glo toe, en gaan haal daar uit jou regverdiging en wees gemaklik met dit wat jy doen. Nie om enige iemand aan te moedig om enigiets snaaks te doen nie, maar jou reg tot lewe, jou reg om jouself te beskerm, jou reg om 'n wapen te dra, hierdie goed is nie in stryd of in teenstelling met dit wat jy glo nie. Want daai kontras is wat die ouens moet seker maak. En as ons net daai kontras wegvat en sê, dis nie in teenstelling met wat jy glo nie, nou kan ons aangaan met die res van die gesprek. En toe, wat het jy gesê daar, Johan? Jy hoef nie alles te herhaal nie, maar ek dink diegene wat nog nie die video gekyk het nie, sal nogal belangstel om te hoor wat is die wonderlike video waarvan ons nou praat. Ja, is 'n lang video en is rukkie terug. So ek kan nie eers meer onthou wat ek al gesê nie, maar dit kom oor die beginsel dat ek dink is Lukas 22 vers 36 praat met 'n korreksie. Waar daar staan, waar Christus vir hulle sê, as jy nie 'n swaard het nie, skaf jou een aan, as jy nie geld het nie, verkoop jou beurs of in sommige vertalings jou kleed en skaf jou swaard aan. Nou weet ons later in die tuin van Getsemane was daar 'n swaard gewees. So ons kan aanneem dat tussen Jesus en die disippels was hulle gewapen gewees, hulle het 'n swaard gedra. En daar was nooit vir hulle gesê ontwapen julleself, wees victims nie. Dit was nie die idee nie. En toe ek teruggevat na die gebooie toe oor wanneer mag jy optree en wanneer mag jy 'n lewe neem. En dit kom neer op dieselfde beginsels as wat ons vandag het. Wanneer jou lewe in gevaar is, wanneer jy in bedreiging is daar geen kontras of konflik met die woord dat jy nie jou eie lewe mag beskerm. Dit is als Bybels gefundeer. So ek het maar net dit bietjie gaan uittrek en dit vergelyk met mekaar en daai ding opgestel vir die ou om te sê, maar daar's die wet, daar's die Nuwe Testament, daar's die dra van die swaard,
maak hom nie wat jy wil, maar dit is wat die skrif sê van dit. Weer eens, net om daai brug te bou tussen daai onsekerheid en tussen wat hy glo en wat skrif gebaseerd is. Johan, a few years ago, I was in the USA representing Mr. Miller, our leader, and I attended a conference at which they had a pastor who spoke, a conference of the organization, the League of the South. Very nice people, very civilized, old-fashioned, decent, Southern gentlemen, best manners of any people you could ever wish to meet. Anyway, they had this pastor there, and he gave a sermon. And I remember thinking to myself, oh, heavens above, now I'm going to have to listen to the sermon. I'm selective about what I listen to in terms of religious stuff, because there's so much contradiction. I'm at that point where I don't want to hear any more sermons unless I choose to, which is probably wrong, but I'm tired of, 1 week you hear one thing, one another. So I was a bit reluctant, but I thought, do the right thing, Simon. Sit, don't leave, don't go outside, listen to the sermon. And it was the most powerful thing I've ever heard. Unfortunately, I can't remember the exact words, but this guy described how Christ himself encouraged self-defense. He spoke about, and again, I'm not going to do a good job of this because I can't remember what he said, but he spoke about the technicality of that thing of, if a man hits you on the cheek, you turn the other cheek. And he went to the translations. And he went into Jewish legal history, and he said that the true translation is, I can't remember which, but if you got hit by the left hand, that was a specific symbol in Judaism of a specific thing, and that if that happened, you should endure it again. And these things, such as you spoke about the other day in your video, I find absolutely fascinating. These little kernels of truth that you won't find anywhere else. You've got to go to a conference in Alabama, or you've got to listen to Boermedia, because it's just nowhere else to be found. Om terug te kom na daai teksvers toe, as ek reg verstaan, is die verduideliking agter dit dat wanneer jy op die een manier geklap word, is dit 'n belediging, en wanneer jy dan die ander wang draai, die ander wang is 'n aanval. Met ander woorde, as jy op die een manier klap, is dit 'n belediging, en dan sê jy vir hom, ek aanvaar nie jou belediging deur die ander wang te draai, om uit te daag, om dit verder te vat, om dan 'n fisiese konfrontasie te ontlok. As ek reg daai spesifieke teksgedeelte verstaan, maar ja, jy het hom daar, so dit is 'n verskil. Wat 'n bietjie plaas, Simon, en daar kan ons die gesprek so 'n bietjie oopmaak rondom dit, is waar is ons geestelike leiers? As jy gaan kyk na groot veranderinge, groot, ek wil amper sê, tye in die geskiedenis van die mensdom, dan sien ons hoe geestelike leiers na vore getree het en geestelike leiding gegee het. My vraag is, waar is die kerke wanneer dit kom by al hierdie goed? Hoekom is die kerke nie in die strate oor die misdaadsyfer, oor dit wat aangaan in die land? Hoekom hoor ons so min? En ek wil dit spesifiek kwalifiseer dat daar geestelike leiers is wat wel vorentoe tree, en ek het baie respek vir hulle. Maar dit het amper 'n gevoel geword dat baie kerke terugtree en godsdiens beoefen in 'n hoekie, en dit is jou Sondag ding, en Maandag tot Vrydag en Saterdag en plaasmoorde en wetgewing en al daardie klas van goed is ons kerke afwesig. Hulle sê nie vir die mense, jy weet, hierdie is die regte ding om te doen. Volgens ons geloof, volgens die skrif, hierso is hoe jy moet optree in die volgende situasie, in terme van, maak nou nie saak, ekonomie, politiek, wat ook al. Maar om regtig voor te vat, want dit is waarvoor mense wag. Dit is daai, jy weet, jou geloof is jou kernbeginsel, en dis asof ons geloof disconnected is met wat ons ervaar en met wat ons Maandag tot Saterdag, Maandag tot Vrydag sien en hoor. En mense raak kwaad, maar ek is baie ernstig daaroor. Ons geestelike leiers moet opstaan en 'n tree vorentoe gee
en begin lei. Want dit is die koers wat ons nodig het om te volg. Ek is nie lief vir politiek of vir politisie nie. Ek weet daar's goeie mense tussenin wat regtig hulle kan probeer bring, maar oor die algemeen is politiek nie iets wat ek praat nie van partypolitiek wat my vreeslik interesseer nie. Maar my kleintjie wat ek dood het, is die feit dat ons geestelike leiers so stil is. Ek dink hierdie ouens moet deurkom met 'n kragtige stem en hulle moet hulle self laat hoor, ook oor iets soos die vuurwapenwetgewing. En vir die ouens sê, luister, jy is in my gemeente, jy's 'n wettige vuurwapen-eienaar, jy het daai vuurwapen om jou lewe te beskerm, om jou geliefdes se lewe te beskerm. Dit is die gebod is om jou naaste liefde is jouself, so jy kan hom beskerm. Kry jouself in daai posisie, kry jouself gehoorsaam, kry jouself opgelei, kry jouself beraad en beskerm die mense vir wie jy liefhet, insluitend jouself. Ja. Daai stem moet vir my harder deurkom. Weet jy, Johan, wat my pla is, the thing that I'm afraid of is that they're going to slide in just as things get critical. You know, we're here to save the day when they've been absent for so long. It's almost as if they wait until people are about to reject them and then they're willing to do something. So there's been a kind of a deathly silence among the churches over farm attacks by and large, as you say. You know, it's not like the stop plaasmoorde, betogings en swart maandag en daai goed gelei was of begelei was deur die kerke nie. Hulle was nêrens te sien nie. Well, I didn't see any of them. I didn't see any guys in priestly stoles or in dog collars or people who looked like dominees and pastora and so on, like really driving that process, which they should have been, because it's a matter of human compassion for for Christian lives being lost on the veldt. And my fear, so I'm going to say something now that's going to be enormously controversial, but I'm going to say it. Please note, everybody, this is not Suidlanders policy. This is just me saying something to stimulate the conversation. I hope that they get this law through. I really genuinely, sincerely do. I'm not saying it to be controversial. I want to stimulate the conversation. I'm saying it for that reason, but I'm not taking this position to create drama. And my reasoning is very, very, very simple. For the past number of years, whatever it may be, I've observed how our people, hulle word gekil, they're tricked. In fact, tricked is not the right word. Beguile is the right word. In American English, they say conned. And to con somebody is to gain their faith and their trust and then to trick them. And that's what I'm talking about, beguiling somebody. My fear is that they're going to not push this thing through because there's so much opposition. And then we're all going to retire again, kind of atomized and not in solidarity with one another. And die kerke gaan nie na vore tree nie. And they're going to take away some rights, and then next year they're going to take away some more. Then they're going to bring in some huge amnesty, and hulle gaan al die ou mense kill, and then they're going to make it, which they have already done, 10 times more difficult to get a firearm, not legally, but just in practice. They're going to make, they're going to add a form, a page to the forms, a double-sided page to the form that you have to fill in. They're going to add something to the tests. They're going to say that you have to get a testimonial from your high school headmaster, and that they're effectively going to remove rights from us, and we're not going to find the unity and the solidarity that we have to find. And when we do find it, it's going to be too, excuse the language, too blasted late. What do you have to say to my troublemaking opinion? Net iets wat jy genoem het aan die begin oor die dominees by Swart Maandag, daai klas van ding. Daar was dominees, daar was individuele dominees, daar was individuele gemeentes, maar dit is nie die groter kerk nie. So ek wil dit net duidelik maak weer eens dat daar wel individue is en individuele gemeentes wat wel probeer, maar die groter gemeenskap van daai kerk, of die groter liggaam van daai kerk, soos wat jy reg opgemerk het, gaan nie as die NG Kerk en hulle gaan neem deel nie. Dit is baie op individuele vlak. Terug te kom by jou stelling, ek hoor wat jy sê,
wat jy moet verstaan is hoe dit werk vir die afgelope vanaf 94 af. Johan sê het 'n doelwit voor oop. En kom ons sê hulle wil 5 units hê. Dan gaan hulle uit, hulle maak 'n groot baai, hulle sit 'n wet uit en sê ons gaan 100 units vat. En almal sê daar's nie 'n manier hoe julle 100 units gaan vat nie. Ons gaan beklei, ons gaan stry, ons gaan wetgewing. En sê die ANC nee, ons wil 100 units vat en almal raak opgewonde en opgewek. Later kom die ANC terug sê nee, okay, maar ons sal okay wees met 80 units. Dan sê ons nee, 80 units is te veel. Ons gaan beklei. Dus hierdie wet of hierdie idee van julle gaan nie werk nie. Dan sê die ANC nee, maar wat van 50 units? Dan sê ons nee, ons is nog glad nie tevrede nie. Ons sal vir julle 10 gee. En hulle vat die 10. En ons is so opgewonde dat ons hierdie stryd gewen het, omdat ons net met 10 weggekom het in plaas van met 100. Maar van die begin af wou die ANC eintlik net 5 gehad het. So, we celebrate our losses. Ons is absoluut verheug daaroor dat ons hierdie groot stryd gewen het. Maar ons besef nie, ons het klaar verloor. Ons het klaar 'n deel verloor. En dis die probleem met al hierdie goed. As jy gaan kyk na al hierdie wetgewings, hulle kom uit met hierdie mal idee, hierdie mal wetgewing en almal is, soos wat jy sê, die energie is daar en almal staan hierdie ding teen. Kyk wat doen hierdie regering van ons en op die einde van die dag gee ons nog steeds grond terug. Ons gee nog steeds grond af en ons is bly daaroor. Dit is 'n hartseer stand van sake. Maar I'm going to digress slightly. You spoke about individual dominees that were there, which is fair enough. It's not the kerke, but dominees that obeyed their consciences, and may God remember them for it. One of my favorite stories of the history of South Africa is the story of the, well, it's a very sad story, but I enjoy it for the sort of, the part that I'm going to tell you, which is the Klipstapel. Do you call it that? The building of the midden in Krugersdorp before the first Vryheidsoorlog. And the churches banned the dominees, die sisterskerke. Ek meen, daai tyd was dit amper omtrent net die sisterskerke onder die Afrikaner boerevolk. And they banned any dominees attending that event. You know, it became a big thing onder die volk, and many thousands of people attended. It was taken very seriously. But no dominees attended except one. This is a true story. And that one dominee was Johan Brandt's father, who was the one and only guy who absolutely defied the church and rocked up there as a dominee and said, I'm here for my conscience. And I just think that that's one of the most beautiful stories. You know, it kind of led on to his daughter becoming such a wonderful character in the, if that's the right word, in the Afrikaner boervolkse geskiedenis. And I always think that these things are connected. I think that the coincidence, you know, two events happening at the same time, there's usually a reason for it. Ja, jy moet weet dat die voortrekkers ondertig getrek het, né? Die voortrekkers het teen die behoefte of teen die oordeel van die kerk het hulle getrek. So ek weet nie of daai tug al ooit opgelig is nie. Maar ja, die voortrekkers was ook nie in die guns van die kerke nie, maar daar het nog steeds geestelike leiers saamgegaan op die trek. En lyk my, dit is maar die verhaal wat homself oor afspeel. The commercial unit, die idee van die kerk, die kommersiële raad en al die groot, hulle is bang om hierdie ding te doen. En dan kom daar individue uit, godsmanne en godsvrouens wat opstaan en sê, maar soos jy sê, ek het 'n gewetensbeswaar hierteen, of ek staan hierby. As die kerk nie daarvan hou nie, dan moet ek maar gaan, maar ek kan nie hier verbykom. En ek dink ons het meer sulke mense van karakter nodig. Yeah, and you guys have got some characters like that on Boermedia, and we're fortunate, you know, I don't want to be kind of sycophantic or hagiographic now, but the truth is that in Suidlanders, we're fortunate to have a leader who's, I'm just going out on a limb here, who I think is more in his heart, if I may say this, maybe I shouldn't, I don't know, inspired by faith than by anything else. En ek praat die ander leiers nie sleg nie, glad nie, dis nie wat ek doen nie, maar
die beste vergelyking wat ek kan gee is, ek was by die groot, I don't know, what do you call it, the Battle of Charlottesville in August of 2017 in the USA, where die regses van die VSA, they came together to oppose the pulling down of the statues. Why can't I think of the word? But the Southern statues, the Southern heroes. And we all gathered, all of the groups, apart from maybe one or two at a particular place. It was like a retreat, so there were all sorts of rondavels and accommodation and what have you. And there were a few hundred of us gathered there. And I suppose there were about 10 or 12 organizations. And the next morning, we all set off more or less at the same time. And the organization with which I was the only organization whose leader said, whoa, before we do anything, you guys are forgetting something big here. And he made everybody stop in that moment of excitement, in that moment of adrenaline, in that moment of anticipating the punch. He made everybody stop and calm down and say, first, we're going to pray about this. And you could almost sense that some of the guys were a bit annoyed and irritated by it. But it made me think then about my leadership, and it made me think of another story. I'm going to tell it as quickly as possible. Jan III Sobieski, the Polish king who marched to the Toitoburg mountain to relieve Vienna when Vienna was, had to fall to the Muslims, in which case Vienna, was the gateway to Europe. The Muslims would have been able to take over much of Europe without any shadow of a doubt. And as they went along, they would have gotten probably stronger and stronger and stronger. And Jan III Sobieski marched all the way from Poland, got to the top of the Toitoburg mountain. His knights were desperate to charge down the mountain to hit the Turks. And he said, "Oh, you Turks are making a big mistake. It doesn't work that way. Here, we kneel first." And he held a whole church service. Then he made the guys do individual prayers afterwards. So he said, okay, church service is over. I'll give you another hour on your knees to pray for the blessing of Almighty God in what we're about to do. And it ended up being one of the greatest successes against all of the odds in warfare in the history of the world. They ended up chasing the Turks for something like 1,200 kilometers, slaughtering them as they went, because the Turks were trying to convert Europe to Christianity by the sword. It was a geloofsding. And so I'm with you on that. Where are these leaders? We in Suidlanders, I'm satisfied that we've got a leader who's first a Christian man before he's anything else, in my opinion. But I don't see it very much elsewhere. Maybe I'm wrong. Maybe I'm being unfair to other groups and organizations. I don't say none of them have got Christian leaders, but I don't see that Dr. Michael Hill thing, the guy that I was with, that guy, leader of a big, strong organization who's first and foremost a Christian man, or that Jan III Sobieski, King Jan III Sobieski thing. Do you have any remarks on that, Johan? Simon, ek moet vir jou sê, die mense met wie ek al gepraat het en van die groot leiersfigure, as jy met hom praat, dan kom jy agter meeste van hulle, ek wil my verstaan sê, almal met wie ek sover gepraat het, ek kan nou nie spesifiek aan iemand dink nie, het 'n baie sterk geloofs, laat ons sê, basis waarvanaf hulle werk. Baie van hulle is nie so openlik oor dit en dryf dit en daai tipe van ding nie, maar die oomblik as jy met die ou sit en gesels, dan kom jy agter beskriklike diep geloof. Dit was vir my 'n interessante ding met die onderhoude wat ek gevoer het. As jy lank genoeg met die ou praat, dan kom hy terug en hy sê vir jou, maar dis wat ek glo, en dis hoekom ek dit doen. Dit is my motivering, dit is my rede, hoekom ek deelneem aan hierdie geveg. So ek dink, maar wat jy moet onthou, hierdie is mense wat 'n spesifieke rol speel. Hy's wel 'n leier of 'n prominente figuur in 'n sekere organisasie, en hy praat uit daai kapasiteit uit. Maar die kombinasie van die leier en die godsman, soos gaan nou iets soos Bloedrivier toe met Andries, Pretorius en Sarel Solé,
Daai kombinasie is absoluut powerful. Dit is kragtig. Waar jy die geestelike leier het en daar's 'n groot vraag oor kerk en staat. Moet kerk en staat geskei word en wat is die ideale scenario en hoe interpreteer jy dit alles? Baie mense sien dit as een ding, baie mense sien dit as twee goed. Wat ek agtergekom het is iemand met 'n sterk visie vir vorentoe, maar 'n sterk begronding in sy geloof onderop. Is ouens wat gewoonlik 'n ver pad stap. As jy gaan kyk na baie van die veterane met wie ek onderhoude gevoer het, as jy gaan luister na wat hulle gelees het, wat deur hulle kop gegaan het voordat hulle in 'n kontak ingegaan het, weer eens, jy weet, alle ouens sê vir jou, jy gaan terug, gaan dit Psalm 191 as ek reg is, baie van hulle het daai psalm gebruik, maar ja, dit was sy begronding, dis wat hy geglo het en dis wat hom maar deurgevat het, of dit nou op 'n stukkie papier geskryf was, wat in sy kous gedra het en of hy uit sy kop uit geken het, dit was sy anker. Ek dink die probleem is daai geestelike leiers wat een kant staan. Ek dink dit is ek dink ons het baie leiers wat wel 'n geestelike, Christelike begronding het, maar dit voel vir my asof die geestelike leiers bietjie een kant staan. En hulle moet betrokke raak by die gesprek. Hulle moet regtig inkom en aan die kant bring. Yeah, well, hopefully it'll happen, because I think that we don't have long to go now, and I'm not talking about nag van die lang messa. Ek gee myself nie voor as 'n profeet nie, niks van daai aard nie. Maar ek dink, I think that we are entering a time of dusk, of twilight, of, the period before the night. And who knows, when it'll happen or how it'll happen. And I don't want to, debate anybody or argue with anybody about timelines and oom Sina van Rensburg en Johan Brandt en daai klas van goed nie. All I think that is very, very, very clear is that we are in a kind of a twilight zone, a dusk, and that it's already happened. That people are frightened, they're afraid. The government is talking about taking their weapons away. The government is talking about attaching, if that's the right word, or confiscating, legally confiscating a portion of their pensions. The expropriation of property without compensation is an enormous thing, absolutely enormous thing. And it is, as you say, a hang of a pity that there are so few geloofs, or I don't know, whatever the right word is, religious people, religious leaders who are participating in this conversation. But I'm happy to be corrected by you concerning the other leaders, and I'm sure I'll be in lots of trouble for this. I'll get some rude messages telling me that such and such a leader is the most holy man in the world. Well, I apologize, but it is as you say. Some people are a little bit more public about it and willing to say, look, I stand here as a Christian. I'm leading this organization. I'm leading this cause as a Christian. And I'm not ashamed of it. Whereas others, they may have good reasons, work, family, legal, whatever, that kind of causes them to be a little bit more quiet about the Christian as their participation in the cause. Ja, ek wil net nog een stapie verder gaan oor die omstandighede waarin ons op die oomblik is, die dusk spesifiek waarvan jy praat nou. Ons sit met 'n ekonomie wat swaar gaan. Ons sien selfmoorde styg op. Ons sit met post-traumatic stress disorder. Ons sit met ongelooflike sielkundige probleme en trauma onder ons mense as gevolg van die feit dat familielede aan COVID doodgaan en niemand mag begrafnis toe gaan nie. Niemand mag gaan groet op die laaste as hulle op hulle sterfbed lê. Mense kan nie gaan afskeid neem nie. Mense het unresolved goed wat hulle trauma wat hulle nie kan gaan vrede maak met hulle familie nie. Ons sit met die hele idee van Eskom wat spanning op families en gesinne sit. Ons sit op die oomblik met regtig baie probleme. Baie mense daar buite is gespanne. Mense raak desperaat. Hulle weet nie wat hulle kan doen nie. Mense verloor hulle werk, hulle verloor hulle inkomste. Daar's soveel probleme daar buite onder ons mense.
dat ek dink daar's te veel werk om op hierdie oomblik te doen. Maar ons is 'n trotse groep mense, ons wil nie sê, weet jy wat, ek kry swaar, ek het net 'n oor nodig om te hoor nie. Maar ons sal regtig in ons gemeenskappe moet ingaan het. Jy weet, die hele idee van jou buurman, vriende en familie, jy sal regtig met 'n fyn oor moet luister. Want iets soos depressie byvoorbeeld. As jy nie weet waarvoor om te luister nie, gaan jy dit nie optel nie. Maar ons mense sukkel regtig. En soos ek sê, die selfmoordsyfers wys dit vir jou. En nogal internasionaal is selfmoordsyfers ook besig om te styg as gevolg van hierdie isolasie van lockdowns en al die onsekerheid en al hierdie goed wat besig is om te gebeur. So ons het al die berading en konsultasie en hulp en ondersteuning nodig op die oomblik om weer gesond te word, maar ook om weer ons koppe op te tel, om te sê, weet jy wat, ons verdien ook 'n toekoms. Ons verdien ook iets beters as wat ons op die oomblik het. Dit wat op die oomblik gebeur, is nie die einde van die wêreld nie, maar hoe kom ek daardeur? Jy is deel van 'n gemeenskap, jy is deel van 'n gesin, van 'n familie, van 'n vriendekring, van 'n gemeente, dat daai ondersteuningsnetwerke moet begin inskop. En ek sien soveel geleenthede vir geestelike leiers om regtig vorentoe te tree en te sê, maar weet jy wat, dis al hierdie probleme. Kom ons vat hande, kom ons help hierdie mense. Kom ons maak planne, kom ons raak kreatief en ons help ons mense uit hierdie gate uit. Ek het 'n groot ding oor mense wat selfmoord pleeg. Dis vir my hartverskeurend. Ons vyand maak genoeg van ons mense dood. Ons kan nie dit nog aan onsself doen nie. Ek het absoluut 'n passie daarvoor vir mense wat deur moeilike tye gaan en ek verstaan 'n klein bietjie van depressie en ek verstaan dat dit alles omvattend is vir so 'n individu. Dat die goed wat deur hulle koppe gaan vir meeste van ons nie regtig verstaanbaar is. Maar ons moet probeer om vir ouens hoop te gee. Ons moet probeer vir 'n paar sê, weet jy wat, jy het nie inkomste hierdie maand nie. Jy weet nie hoe gaan jy vir jou gesin sorg nie. Maar as jy nie hier is nie, is hulle in 'n slegter posisie as wat jy hier is. So staan op, trek aan jou skoene, is 5 uur is jy uit by die deur, klop aan elke deur wat daar is, maak nuwe gate oop. Maar jy is die moeite werd, jou gesin is die moeite werd, veg vir dit, jy weet, maar ons kry aanslag op aanslag, en nou kom hierdie vuurwapen ding, en dit demoraliseer jou verder. As ons gaan kyk na hierdie debat, en ek wil ook net nou weer duivels advokaat van my kant af speel. Hierdie debat gaan nie oor vuurwapens. Ek is 'n vuurwapen eienaar. En ek sien al die debatte wat gaan oor, ja, maar weet, guns don't kill people, people kill people. Luister man, ek het 'n vuurwapen gekoop want dit is 'n gevaarlike ding. Dis hoekom ek hom gekoop het. En ek wil hê jy moet weet, ek het die reg om 'n gevaarlike wapen by my te dra wat jou kan dood. Daai reg, daai idee van selfverdediging, nie die wapen, daai idee agter dit, beskerm my al klaar. Die oomblik as jy daai idee wegvat, wat gaan enigiemand keer om sy kans te waag? Daai hele gesprek rondom wat Gun Free South Africa hulle hardloop. Hoekom maak hulle dit nie Crime Free South Africa nie? Wie skep hierdie omgewing waarin ek voel dis genoodsaak om so 'n gevaarlike ding te dra? Wie skep daai omgewing? Gaan vra daai vraag, maak daai gesprek oop. En dan kom ons uit by die regte gesprek wat ons moet voer. Is 'n vuurwapen 'n gevaarlike ding? Hy is baie gevaarlik. Dis hoekom ek hom het. Hoekom moet ek 'n gevaarlike ding dra? Want ek lewe in 'n omgewing waar ek voel ek en my geliefdes is nie veilig. Hoekom? En ons vat die gesprek van daar af. Maar daai hele beginsel om jou lewe is nie genoeg werd om self te verdedig nie. Dis demoraliserend man. Jy is nie die moeite werd om jou eie lewe te beskerm. Wat sê dit vir jou? Ek meen, jy kan mos nou dink. Dis belaglik. But that's the thing, Johan. I mean, they effectively ensure that debate is kept out of the discussion. You know, the wealth of evidence around death by firearm. What is the correct term? The intentional homicide rate and so on. The correlations between gun ownership, legal firearm ownership, and murder is just phenomenal. And the United States of America and South Africa are probably the two leading illustrations of that point. You know, people talk about the murder rate in America.
America is not, or the United States of America is not in the top half of the murder rates of the world, but it has by far, overwhelmingly, the highest proportion of legal gun ownership in the world. And the country with the the country with the lowest murder rate in the world is Switzerland. And it's the only country in the world where every household, not only is there conscription, but once you've completed conscription, you're required by law to keep a rifle in your household forevermore. Not for camps or whatever, but that's the deal. And they have no murders because every potential murderer in Switzerland is aware of the fact that his target has defensibility. But they don't want that argument to come in. They don't want us to discuss the murder rates in the USA, where it's completely dominated by places where the firearm laws are the strictest. Oakland, Stockton, Baltimore, Atlanta, Detroit, Chicago, and so the list goes on. The stricter the gun control is, the more difficult that it is for a person to have a legal firearm, the more likely it is that they get murdered. And the ratios are unbelievable. You've got to watch or read the statistics to even believe that it can be true. You know, you can hardly believe it coming from somebody else's mouth. And my point is really that they keep that out of the conversation. That is not being discussed by Becky Cele or by in the parliament. Not as far as I know, there hasn't been anybody standing up there saying, you know, these are the facts, this is how it works. And so people do become demoralized. And therefore, a video like yours of the other day is very, very encouraging to a Christian to be reminded, you know what? My voice can't be heard. The truth will not be told. The debate will not be fair. It's all false and it's all lies. But my God encourages me. My God says, it's okay. You're not the baddie that you're made out to be. And you kind of go to sleep at night feeling as if you're on a steadier ground. You know, through the day, you might get boxed, punched by experiencing the debate as it's allowed to happen. And it brings you down. You become demoralized, as you say. But you watch your video and you're reminded, hey, man, never mind what all of them say. Forget about it. It doesn't matter. Here my God tells me. He reminds me. It just means so much. And it would be a good thing if more people would speak like that. You know, more people who are the right people to speak like that. Ja. Dit gaan baie oor die omgewing. Amerika se gesprek is dieselfde gesprek, maar in 'n ander omgewing. So daar's nuances in hulle gesprek wat nie betrokke is by ons nie. Maar ek nou kyk, ek dink dit was op EWN, is daar 'n video oor president Cyril Ramaphosa wat praat oor hierdie wetgewing en die gedagte wat hy laat is, ja, ons weet nie eintlik nie, ons sal dit maar oorlaat aan die hof en dit sal in die hof getoets word, want hulle het nou al hierdie geskiedenis op die misdaadstatistieke en al die goed in die hof sal 'n besluit neem en goed. Dit was vir my so 'n skop in die gesig om te dink dat die leier van 'n land met ons misdaadstatistiek so apaties staan teenoor die burgers van daai land se lewe, dat hy maar tevrede is om te sê, ons sal maar sien wat sê die hof daarvan. 'n Leier in 'n land waar jy hierdie misdaadstatistiek het, is veronderstel om op te staan en te sê, weet jy wat, omdat ek omgee vir my burgery en omdat ek besef ek het nie die bevoegdheid of die kapasiteit om hierdie mense se lewens te beskerm dag en nag nie, omdat ek dit kan sien in die statistieke, behoort ek as leier vorentoe te staan en te sê, ek gaan dit so maklik, eenvoudig en effektief as moontlik maak vir jou, die burger, om jouself so gewapend en veilig as moontlik te maak, want ons kan dit nie regkry nie, maar ons gaan jou help om jou eie lewe te beskerm. Dis wat leierskap beteken. Hierdie hele idee van, nee, ons sal maar sien waar die kaarte val, tipe van ding, spreek tot die regering gee nie vir jou as burger in hierdie land om
En dit het my nogals hard geslaan, daai spesifieke manier waarop hy hierdie goed benader. Ek dink ons het lanklaas sterk leierskap in Suid-Afrika gesien. Jy kan nie met alles wat aan die gang is in hierdie omgewing sê maar weet dat Gods water oor Gods akker loop, hoop jy word nie doodgemaak nie. Ons kan jou nie beskerm nie, maar jy weet ons gaan nou nog druk sit op jou wapens op en jou reg om jouself te verdedig. Dit is absurd. Weet jy wat die mense van Suid-Afrika en ek gaan nie eens hierdie dinge rasding maak nie, ek gaan dit nie 'n volksding maak nie. Die mense in Suid-Afrika verdien beter as dit. Hulle verdien iemand wat net 'n bietjie omgee oor hulle. En daai spesifieke video het net vir my weer gewys. Weet jy wat? Jy's op jou eie. Yeah, of course we're on our own. You know, Johan, we have to be careful about some of the things that we say, and I'm not talking about what you've just said, by no means. But, you know, Ernst and I discussed this quite a lot, and it's not really even a matter of opinion. Once you do the reading of, for instance, Karl Marx's satanic poetry, which is not atheistic. It simply isn't atheistic. It's just as simple as that. And you do the reading of, for instance, Karl Marx talking about how difficult it is to destroy the Christian concept of the Holy Family, and that the way to go about it, he's now giving advice, the way to go about it is to destroy the fleshly family. And he writes in black and white, what we have to do is we have to undermine the family, the idea of the mother and the father and the child, because then the Christian will be discouraged about the Holy Family, because the fleshly family is the embodiment of the Holy Family. In destroying the fleshly family, the family unit, die gesin, we will remove the reference point that allows the Christian to believe in the Holy Family. Then you start to get an idea, well, maybe, you know, what I was told about this stuff all along is absolute rubbish. This is absolutely deliberate Satanism. And it goes then to the ideas of for instance, what's happening in the world today. And it kind of starts to make sense. Then you watch a video perhaps by Dr. Anthea Jeffrey, where Dr. Anthea Jeffrey from the Institute for Race Relations describes, using ANC material, not her speculation, not her observation, not her intuition, not her perception, not her intellect, but simply using African National Congress documents, proves that the African National Congress has a specific program to rid South Africa of the colonizer. And the program is called, or the concept is called, eradication of colonialism of a special type. Then it kind of starts to make a little bit of sense in the flesh. And I don't know, I just find it very, very frustrating that so few people understand this stuff. And I'm going to say something now that could, tonight is a night for controversy, maybe, I don't know. But I encourage anybody who is, who is watching this video to get a copy of Mani Maritz se My Lewe en Strewe. It is, in my opinion, the finest publication. It is the finest publication in Afrikaans about the threat to the Afrikaner. And he does such an excellent job of making it understandable to the ordinary man. But Mani Maritz, I would have loved to have held a conversation with that guy, because he must have been a very, very, very clever man. He must have been phenomenally clever to observe those things as clearly as he did. I can't think of anybody else who articulates such obvious things so well. You know, he just picks up on the obvious. It's kind of like reading a Sherlock Holmes story or something. You know, afterwards you think, well, I suppose it was clever, but it was voor die hand liggend all the time. Ja, Mani Maritz is ek weet nie of die geskiedenis hom uitgelos het of hoekom nie. Ons hoor altyd van De Wet en Dallery, die groot generaals, maar Mani Maritz se rol in die oorlog, sy manier, sy standpunte is regtig iets wat enige iemand moet bestudeer. Absolute legendariese karakter is.
Dan wil ek gou vinnig terugkom. Jy praat oor die gesin. As jy gaan kyk na bewegings soos BLM, een van hulle direkte goed is die idee van die gesin moet vernietig word, daai kernbousteen van die gemeenskap. Dit is deel van, ek het 'n video gemaak waar ek uitgevaar het teenoor BLM op. Ek moet om sulke video's te maak waar ek uitvaar teen mense. Maar in ieder geval, en dit is my so omgekrap dat jy dit wat ek die waardevolste ag in my lewe is, my gesin, dat jy dit bereid is om dit aan te val. Dis my groot probleem. Maar ek wil terugkom na wat ons mense daar buite fluister en murmureer. En dis op die einde van die dag eenvoudig. As ek moet kies tussen my God en die regering, as jy vir my in 'n situasie sit waar ek moet kies tussen my geloof en 'n wet, dan gaan ek die wet oortree. En ons mense gaan in 'n situasie sit waar hy gaan sê, kom ons sê vir die argument, ek glo nie die wetgewing gaan deurgaan nie. Ek dink daar's te veel druk, ek dink daar's te veel rolspelers. Ek weet nie wat is hulle idee met hierdie wetgewing nie, daar's dalk iets anders wat ons nie raak sien nie. Maar kom ons vir die argument, sê vir 'n oomblik hierdie wetgewing gaan deur en die idee van handwapens vir selfverdediging word geskrap en almal gee hulle handwapens, wat nie sal gebeur nie. Maar kom ons sê dit sou gebeur. Beloof ek vir jou, die mense daar buite wat sy gesin en sy lewe na waarde ag, wat sy omgewing verstaan en ken, gaan eenvoudig 'n misdadiger word. As jy dit teen die wet gaan maak dat ek my gesin beskerm, dan moet ek jou wet breek. En dis hoekom 'n regering moet baie versigtig wees om iemand te sit in 'n posisie waar hy moet kies tussen 'n wet en sy geloof. 'n Wet is 'n aardse tydelike ding en 'n geloof is 'n ewige ding. Mense kies hulle geloof. En ek dink op daardie stadium van die wedstryd gaan mense interessante goed doen. Kyk, ons volk is verskriklik innoverend en kreatief, maar hy sal doen wat hy moet om die beste moontlike kans te hê om sy gesin te beskerm. En as jy vanaand hierdie video kyk en jy is nie op daai punt waar jy alles in jou vermoë doen om jou geliefdes te beskerm, dan moet jy vanaand nie gaan slaap voordat jy 'n plan gemaak het nie, want dit is waar dit gaan. Dit is waar hierdie hele idee van liefde vir jouself, liefde vir jou naaste, jou mense, jou gesin, as jy nie daai liefde op 'n optimale vlak kan doen nie, wat beteken, jy sal jou lewe gee vir dit, wat beteken, jy gaan 'n optimale poging aanwend om hierdie mense veilig en aan die lewe te hou. Dis mos waaroor dit gaan. Ons kan baie praat oor geloof, maar daar is die kern. En die oomblik as jy my vermoë wegvat om 'n gelykmaker te gebruik, soos 'n vuurwapen, dan gaan ek 'n ander plan moet maak. En as jy in 'n onmoontlike posisie gesit word, dan weet ek wat ons mense gaan doen, want hulle liefde vir hulle gesin, vir hulle vrou, vir hulle kinders, is eenvoudig net meer as 'n wetwerk. Yeah, I hear you, Johan. My fear is just, I don't disagree with you, but I can't help saying that my fear is that, to go back to your original question or the Stalin, what was behind this thing? I think that what was behind this thing is the age-old communist technique of taking 3 steps forward, and you described it in other words earlier, taking 3 steps forward and then taking 2 back, but gaining ground the whole time. And my fear is that we are going to continue to relinquish, 10% of 100 and then 10% of 90 and then 10% of 80. And all of the time we think it's okay because we're giving, in our minds, less and less and less and less and less. But what we're left with in the end is less than critical mass. So we're giving less because 10% of 100 is 10. 10% of 90 is only 9. 10% of 80 is 8. So we think we're just getting cleverer and cleverer and cleverer. IQ is shooting through the roof, clever white people. When actually we're going to be left at some point in time with just, let's say, 12 or whatever it is. And it's going to be too little with which to draw a line if we have to draw a line or when we have to draw a line. That's why I privately had hoped when the proposal was rejuvenated or resuscitated
for this Firearms Control Act Amendment Bill of 2021, I kept quiet for the first few days. I didn't say a word. And I hoped that everybody else was going to keep quiet too, and that they were going to succeed with it, because I hoped that then people would kind of draw a line in the sand. And I'm not talking about an antagonistic line. I'm far too much of a physical coward. I just am, to want to, kind of stand on a koppie and say, from my cold, dead hands, like some melodramatic United States American actor. That's just not who I am. But I also know that at the rate we're going to be kaalgestroop before we say, okay, now we'll stand together. Before the dominees, or not even the dominees, because as you say, there are individual dominees, but before the churches say, right, we're going to stand with our people. I'm afraid that we're going to leave this thing too late. That's my heartfelt opinion. May I be wrong? Die groot probleem wat ons het met die oomblik is in die eerste plek daai wat jy sê, ons gaan nou hierdie geveg veg en ons gaan hierdie wapenwet squash, daar gaan 'n paar veranderingkies kom wat nie daar was nie. So ons het eintlik verloor, maar ons gaan voel ons het 'n groot oorwinning gehad. En dit skep hierdie illusie van momentum, van sukses, van oorwinning. Dit terwyl jy verloor. Nou, moet jy dink hoe meesterlik is daai plan geskryf om jou vyand te laat goed voel terwyl hulle besig is om grond te verloor. En dis basies wat gebeur hier op die oomblik. Dis die ervaring wat ons deurgaan. Ons gaan die hofsaak wen, ons gaan 'n klein bietjie grond afgee, maar ons gaan opgewonde wees daaroor. As jy van die ander kant af kyk, dan sê hierdie mense is bly hulle het grond weggegee. Dit laat jy net bietjie anders dink daaroor. Ons moet ophou om hierdie goed te vier. Maar ons sukkel met proaktiewe organisasies, proaktiewe leiers, mense wat na die regering toe gaan en sê, maar ons wil die wetgewing verander na die ander kant toe. Om regtig vir ons grond te wen. Te sê, maar ons wil vuurwapens hê wat outomaties is. Want hierdie gevaar waarvan ons op die oomblik is eenvoudig so groot dat 'n gewone handwapen nie genoeg is nie. Vir ons om ons boere op die plase te beskerm, het 'n bona fide boer, het 'n lisensie nodig waar hy outomatiese of aanvalsgewere kan gebruik op sy plaas om sy lewe te beskerm. Ons moet daai wette na die ander kant toe verander kry. Maar noem vir my een voorbeeld in die laaste 3 dekades waar ons wetgewing na die ander kant toe getrek gekry het. Daar is nie. Ons verloor elke keer net 'n bietjie grond. Ja. En dis die probleem. As jy gaan kyk na die ekonomie, ek kom terug na die toestand van ons mense. Daar's soveel mense met wie ek praat. Dan sê hulle vir my, luister man, ek verdien nie 'n sleg salaris nie. Ek kan nie kla nie. Ek wil nie by jou kla nie. Ek weet daar's mense wat glad nie geld het nie. Ek sien dit. Ek sien die boere by droogte. Ek sien die ouens wat sonder werk sit. Ek kan nie kla nie. Ek verdien 'n goeie salaris, maar ek het nie geld nie. As ek aan die einde van die maand afbetaal het, as my aftrekkings, my medies, my dit af is, ek het nie meer geld om te lewe nie. Hy is so vasgekom in die ekonomie. Wat is die gevolg daarvan? Hy stop aftrekorders. Wie kry aftrekorders? Dit is organisasies wat help, dis organisasies wat nuwe goed doen. Daai organisasies is die eerste wat druk voel, want dis die eerste waar daar gesny word. Wat beteken dit? Ons het minder verteenwoordiging in daai velde. Wat beteken dit? Ons gee weer grond terug. Ons is weer besig om 'n tree terug te staan, want nou is daai organisasie minder bevoeg om my te verdedig of om my te verteenwoordig in 'n sekere aspek, want ek het nie meer geld om hom R50 of R100 'n maand te gee nie. En ons is heeltyd besig om stadig maar seker minder werd te word. En dis vir my 'n groot bekommernis. Ons is besig om in 'n situasie vasgevang te word waar ons gaan krepeer. En 'n mens wat krepeer is nie 'n mens wat veg vir 'n toekoms nie. Hy kan nie uit daai situasie uitdink nie. Nie omdat hy sleg is of dom is of swak is of wat ook al nie, maar jy gaan altyd fokus op die krisis die naaste aan jou. En as die krisis die naaste aan jou oorlewing is, hoe praat ek met so 'n ou en sê vir hom, wat is jou 100 jaar plan? Hy wil niks hoor van my 100 jaar plan vir ons mense nie. Hy wil die einde van die maand kom, dat hy kan salaris kry, dat hy kan sy goedjies betaal. Want hy is in daai geveg vasgevang. En ons moet ons mense se koppe uit dit kry. Ons moet daai kopskuif maak om te sê, in die volgende tyd gaan 'n klomp mense bitter swaar kry. Daar's 'n klomp mense wat gaan verarm. Daar's 'n klomp goed wat gaan gebeur, wat jou gaan
demoraliseer soos nog nooit in jou lewe. Jou Yeah. kop reg. En excuse. Yes, go. Nee, excuse Johan, ek dog jy's klaar. Ja, dis wat ek maar net sê, daai kopskuif wat ons moet maak, om deur dit te kom. Yeah. And my opinion is, and again, I speak for myself, obviously I'm in a certain role in Suidlanders where I represent Suidlanders official beleid. I represent Mr. Miller. I act on his instruction and with his permission in the things that I say, in the videos that I do, and the places that I do go and speak, and the places that I don't go and speak because it's not the right thing. But obviously being in this position behind the microphone from time to time, personal feelings, personal sentiments, personal perceptions become part of the dialogue that you're holding with people. And one always has to be sort of conscious of that. But I personally, without speculating, in an official capacity on when some drama might happen in South Africa, I can say this: regardless of when it might be the Lord's will that there is or isn't a crisis in South Africa, it's apparent that that thing to which you're referring, getting poorer year by year, month by month, fewer work opportunities, fewer opportunities even to go elsewhere to find work and so on and so forth, is becoming greater and greater and greater and greater. And sadly, there are very few people who are proactive about it. There are some, and I know some of them, and they're marvelous, marvelous people. People who are insulated by wealth from the reality, the harsh reality for most people in South Africa, and who yet are proactive. They say, I've got 100 million rand in the bank, but still, it's not going to be about that. I can see the writings on the wall. I can see that it's going to get worse, so I'm going to act according to that rather than according to my own conditions, if you like. But they're the exception. So many people are waking up late, and I just have an awful fear that the next 18 months or so is going to be a time when the net closes on a lot of people, that it becomes too little, too late for them. They make too little effort to be able to cope when things get really difficult. That's my fear. That's a personal thing. Yeah, got any thoughts on that, Johan? Nou, kyk, die hele idee van die einde van die wêreld, die einde van of die totale aanslag of die totale ineenstorting of die einde van die beskawing, wat ook al. Daai spesifieke gedagte is iets wat my fascineer, want vir baie mense het daai aand al gekom. Daar is al klaar mense wat deur dit is. Die bloed op die vloere en kombuise op plase getuig daarvan. Die hoeveelheid mense in plakkerskampe wat uit is, wat alles verloor het, getuig daarvan. En dis nie 'n kwessie van dit het klaar met daai mense gebeur. En dit gaan met nog mense gebeur. En dit gaan dalk nie met almal op dieselfde tyd gebeur nie. Maar dat jy die kans staan. En die ironie van dit alles is baie keer mense wat gedink het hulle is geïnsuleer daarteen, wat skielik geslaan word met werksverliese van groot besighede. En pas op vir dit in die toekoms. Groot besighede, wat nog altyd, die tipe van 'n kussie gehad het iewers ter waar hulle self kon uitbuil. Daai ouens gaan net eenvoudig die oggend daar aankom en die deure gaan toegesluit wees en hulle sê die proses het al begin, ons gaan met jou praat, maar dis dit. Daar's Denel. Hoeveel mense by Denel wat nou sit wat sonder salaris sit. Ek meen, jy het nie 10 en 20 en 30 jaar terug gedink aan dit. Mense het dit net nie in jou verwysingsraamwerk. En ewe skielik eindig die wêreld vir daai mense en moet hulle hierdie narigheid konfronteer van jy's op jou eie, jy het nie inkomste nie, jou uitgawes is nog wat hulle was. Hoe moet jy daai verandering maak? En ek dink dit is regtig nodig. Weer eens, ek is jammer as ek op die geestelike leiers hamer, daar's regtig goeie ouens daar tussenin, goeie vrouens, maar ons gaan ons mense moet bemagtig om, in Engels praat hulle van hierdie change management,
om hierdie verandering, hierdie verandering van omstandighede om ons te kan absorbeer en nog steeds uit dit kreatief en innoverend te wees om nog steeds planne te beraam vir die toekoms, want die probleem is, en wat my moedeloos maak, wat my demoraliseer, is ek sien nog niks wat my opgewonde maak dat daar 'n draaipunt bereik is, wat beteken ons is nog steeds 'n afwaartse tendens. En hierdie afwaartse tendens gaan al meer slagoffers eis. En dis hartseer, want ek kan sien hoe mense moeg raak. Yeah, it's terribly sad. It's heartbreaking to see. And we have to be grateful that those of us who are not in that situation are not in that situation. As my mother used to say, there but for the grace of God go I. You know, so if we as kids saw somebody, let's say they were a midget, this is a true example. Or if we saw somebody who was poor, being children, you don't know any better. It's not that we laughed at them or teased them or treated them badly, never. But if we, as ons hulle skeef gekyk het, my mother always reminded us, there but for the grace of God go you. You could have been, God could have decided that you should be a midget or that you should have been poor. And you've got to remember that, especially in this time. I mean, the Lord could have, gee, man, oh dear me. I think of the pain that people must go through, and you were talking about it earlier, suicide. Oh no, man, it's too terrible for words. But then again, this might not be the right thing to say, and I don't mean to say the wrong thing. But then again, how many people are making any effort to insulate themselves from that? You know, I don't know. It's one of those very difficult things. I suppose it's the human condition. We will always be flawed. We will always do stupid, irrational things, take poor decisions, and have weak judgment. But you feel sorry for people, and then on the other hand, you want to punch somebody because they're not doing anything to protect themselves. Simon, maar jy moet nou hierdie ding in konteks sien, en dit is wat my verbaas van mense, want so 'n bietjie van 'n catch-22. As jy regtig my sê, jy weet, jy's gelowig, nie glo nie, dan kom dit terug vir my op twee van die waardes wat uitstaan vir my persoon, is liefde en dankbaarheid. Nou, jy kan net dankbaar wees wanneer jy weet wat is die waarde van iets. As iemand nou vir jou 'n skoon wit blaai gee, jy weet, okay, as jy hom nou nodig het om op te skryf, dan sit nou gaaf, maar ek meen, dis nou nie iets waar jy gaan video maak en vir die wêreld vertel, jy het 'n skoon wit blaai gekry, want die waarde van daardie wit blaai in vergelyking met 'n bakkie of met 'n trok of wat ook al, is net minder, maar as jy 'n bakkie of 'n trok van hier kry, gaan jy baie meer dankbaar wees, opsigtelik dankbaar, want jy mos nou meer waarde gekry. So, wat my probleem is, en as jy die ding nou agteruit redeneer, dan sê ons mekaar, daar's min dankbaarheid, wat beteken ons besef nie die waarde van hierdie genade. Wanneer ons die waarde van die genade, wanneer ons die waarde van my gesin besef, wanneer ek besef hoe waardevol dit is ek skielik dankbaar, en het ek liefde, en wil ek iets doen, dit is nou waar jy sê die mense is nog nie daar nie, om vir hulle 'n toekoms te verseker, om vir hulle iets 'n deur oop te maak, om vir hulle 'n veiligheidsnet te skep, om vir hulle te help, om hulle te versorg, te beskerm, veilig te hou en 'n toekoms te begin. Maar dit is amper vir my asof ons nie genoeg waardering het vir onsself en ons mense om te dink hulle is die moeite werd om dit voor te doen nie. Nou kom jy in 'n gesprek en almal is kwaad en hulle is omgekrap oor die huidige situasie en dan kom Johan daar aan en dan sê, maar manne, ek wil ons 'n bietjie praat oor liefde en dankbaarheid. Jy weet, dan wil die ouens nou nie luister na daai gesprek nie, maar my probleem met dit is, niemand was nog ooit so kwaad dat hy 'n skool gaan bou het. Niemand het gesê, ek is nou so bevoeterd, ek gaan bou sommer 'n skool.
Jy bou dit uit liefde en waardering uit, want jy ag iets na waarde. So as jy nie jou gesin en jou familie na waarde ag nie, gaan jy nie vir hulle vir 'n toekoms sorg nie. Hoekom sorg jy nie vir jou kinders vir 'n toekoms nie? Hoekom sorg jy nie vir 'n vangnet nie? Hoekom is jy nie in daai gesprekke besig nie? En ek skryf niemand voor hoe hulle dit moet doen nie. Daar's verskeie opsies, waarvan Suidlanders een opsie is. Maar raak net betrokke ten minste by die gesprek. En verstaan waaroor dit gaan. Nie oor jou of oor jou politieke opinies, ek gee nie om oor jou politieke opinies, maar omdat jy waardering het vir die mense in jou lewe. Sure. Johan, we promised one another that this would be an hour-long gesprek, and we also agreed that we would take some questions for you from the audience. So it's 1:15 now, we're already on an hour and a quarter. Ernst, have you got some questions for us? Is there something we can throw at Johan? Would you mind? Maybe 3 questions, 5 minutes each, Johan, to 1:30. Would that be okay for you? That's 100% Simon. Okay, hulle gaan dit nou hoor. Thank you very much. Ernst, are you picking up anything interesting in the comments? Ja. Hulle gaan nou hulle gehoor. Ek het nogal laas met die vorige gesprek te vra vir die mense dat hulle vra, want miskien kry ons 'n kans, maar hierdie keer het ek nie. Maar daar was een ou wat 'n vraag gevra het. Dis nou eintlik ek wil nou nie solank mens dit seker dan positief hou. Dis nou een vraag wat hier is. Dit is nou we don't invite guests onto Suidlanders streams to get all negative and miserable. And, you know what I mean? So if it's going to be that way, we're not going to answer your question. But carry on, Ernst. So, opinion on AfriForum, reaching out to Russian people and honoring the relationship of the past and present. I have my opinion, would like to hear some others. Sure, that's a little bit off the onderwerp. Ja, nou, ek het net die eerste vraag gegryp. Slightly. Ja, slightly. So ons kyk of kom maar iets intussen, as julle dalk aan iets slim kan dink om te antwoord in die intussentyd. We'll be patient with you. Okay, ons kyk. In terme van die boer en die rus, is daar 'n baie interessante geskiedenis. Ek is nie so op dit om te sê presies wat en waar en hoe nie. Ek dink ek wil dit nog gaan navors. Maar ons moet nie die rol van russe in die Tweede Vryheidsoorlog, die Afghaanse Boereoorlog miskyk nie. Daar was 'n verhouding tussen russe en boere. Daar's 'n skakel daarso. Ek gaan myself nou nie as 'n kenner op uitlaat nie, maar ek weet in die geskiedenis is daar 'n band gewees en ek weet nie tot watse mate dit gestrek het nie, maar dit is 'n baie interessante onderwerp. Ek dink ek moet meer gaan lees daaroor. Yeah, I'm not an expert either, but the Kaiser, the Tsar of Russia, sent the Boervolk a standbeeld, and there were Russians that came to fight. And about maybe 6 weeks ago, the Russian ambassador to South Africa, his name is Igor Rogachev, attended a Kransleggen in Bloemfontein, and it had a twofold purpose. The one was to honor the work of an Afrikaanse skrywer, wie se naam ek nie kan onthou nie, and the other purpose of the Kransleggen, of 2 ceremonies that were held on the same day, or 2 ceremonies over the weekend. I don't remember the exact details. The other one had to do with, it was the Russians and the Tweede Vryheidsoorlog, or the Russians and the boervroue in the Tweede Vryheidsoorlog. So yeah, there's a whole lot of interesting stuff, including, as I say, a nice statue that was donated that subsequently disappeared, so I'm told. I haven't been to look for myself. I mentioned it to somebody, about a year ago, I don't know, 9 months ago. And that person said to me that the statue was stolen by the good guys. In other words, it wasn't a new South Africa thing. It was in order to protect it from being lost to the new South Africa's plundering and pillaging, and that the statue is being kept safely in somewhere outside Pretoria, which I thought was quite a nice story. Okay, hier's ene. Daar's nou 'n etiese vraag. Ons vra altyd wat is. Nee, maak klaar Johan, weet maar ek het 'n vraag hierna. Ek het 'n vraag na jou.
So die vraag is dit eties om iets te steel, as jy weet dit gaan in elk geval gesteel word? It's difficult. Raak nou moeilik. It's difficult. I think, unfortunately, some people get tempted too easily. You know, when I say too easily, you're easily, my easily, Aaron's easily, you know, we don't know the mind of our Lord and Creator, but there's some people who just will find any excuse at any opportunity. And then there are others, and I hope that I'm one of them, that when things do get rough, we dig in our heels a little bit and we endeavor to maintain some morality before giving in, of course, because in the end we all give in. Okay, ek gaan gou vir julle 'n vraag. Is nie heeltemal op topic nie, maar ek dink is 'n goeie vraag. Wat dink julle van groot besighede wat so positief klink oor ons toekoms? Maar ek wat vir hulle werk, ek kan mos I can see the writing on the wall. Johan? Wanneer jy by besigheid is, en veral groot besighede, moet hulle probeer om soveel as moontlik hulle deure oop te hou. En dit help nie, jy sit in 'n besigheid en jy gaan sit op 'n mishoop en sê als volendye en ons is tot niet en ek meen, dit gaan nog meer mense demoraliseer, dit gaan jou personeel demoraliseer, dit gaan jou kliënte demoraliseer, dit is 'n slegte kringloop. So ek verstaan baie besighede is dalk bietjie naïef. Daar was in die ekonomie wat hulle noem 'n dead cat bouncing. Dit is hierdie opflikkering gewees oor die laaste paar maande waar 'n klomp besighede wat toe was gedurende lockdown skielik weer bietjie besig geraak het. En die ouens het bietjie geld gemaak. Daar was bietjie energie gewees. Dit lyk asof dit nou weer bietjie afplat. Asof die realiteit die ouens bietjie slaan. Maar punt van die saak is as jy 'n besigheid bedryf, dan moet jy optimisties wees. Jy moet maar probeer om iets te maak met wat jy het. Terwyl baie van die mense wat in daai besigheid sit, besef maar dit gaan regtig rof. En dit is hoekom ek vroeër ook gesê het, groot besighede wat ons nooit gedink het gaan seer kry nie, se deure gaan toegesluit word. Internasionale besighede wat dalk hulle deure kan sluit in Suid-Afrika, ons sien nou met Massmart die protesaksies oor hulle mense wat ek weet nie wat alles wil onderhandel nie, maar spesifiek by dink is Game en Makro wat onlangs gestaak het. So baie van hierdie goed is onbewustelik, maar ek glo besighede probeer optimisties klink om die ekonomie bietjie op te tel, om bietjie energie te skep wat dalk nie daar is nie. Maar die realiteit is, soos ek sê, baie mense is dat hulle die skrif aan die muur tas. Yeah, I think another thing is that it's very difficult for these businesses, and I'm not excusing them. You know, I've been involved in some pretty high-level stuff, not global banking or anything like that, but I've seen this stuff play out, and I think that it's handled very badly. But one of the classic examples or illustrations is about 30 years ago, the first time that I hitchhiked to Tanzania and then up to Kenya and Ethiopia. It was a time, apartheid was still on, and it was quite an adventure. And I spent some time in a guy's house, a big successful businessman there, who comes from where I come from, Amanzimtoti. And he told me a story. There's a well-known company in Kenya called Nakuru Mattresses, and it owns everything. Nakumat has got all of the shops, all of the supermarkets. It owns all of the malls, everything. It just completely dominates business in Kenya. And there was a bit of a dispute between the owners of Nakumat, who are Indians, and the then president. It could have been Daniel Arap Moi, I don't remember. And so about a month or so later, at this time that I was there, they simply, the Kenyan government, halted the imports to Nakumat. So they said, there'd been an outbreak of whatever bubonic plague on one ship coming from wherever, and the other ship had rotten food on it, and the expiry date of the pilchards, that was one of the central items. The pilchards had expired, and basically the government set up this situation where the largest retailer of the most staple food
in Kenya was possibly guilty of importing expired food for the poor of Kenya. And they were on the very, very verge of getting completely wiped out by the government. If the government had pushed it any further, every single Nakumat shop would have been burnt to the ground. And it's the same in South Africa. You know, our BEE system is such that it works in a tier. So what they say is that the suppliers of tires to the Mercedes of the government have to be BEE. You can't win the tender to supply the Goodyear tires to Cyril Ramaphosa's Mercedes unless you're BEE. And they say in the law, and I'm very familiar with it, I had a fair amount to do with, you know, that kind of work, fulfilling those requirements. They then say that that supplier must prove that Goodyear South Africa is BEE, and that Goodyear South Africa must prove that the rubber plantation, bijvoorbeeld, it's a silly example, but that the rubber plantation is also BEE. So it puts us in this enormous leverage through a kind of a kufut, a crowbar, on the entire economy. And anybody who's seen not to be towing the party line of the new South Africa Rainbow Nation is jeopardized. It's very difficult to be independent nowadays. And I've seen that. I've seen that pressure applied to businessmen. I've seen that compulsion that they're under to pretend that everything is wonderful. Chris Hart, the economist, wrote about 5 years ago, shortly after he was fired from Standard Bank for tweeting that, you know, the many are trying to kind of blackmail the few, or whatever it was that he said, words along those lines. Shortly afterwards, he wrote an article in which he said, look, in my circle, everybody knows that the economy thing is one enormous lie, but they're too terrified to say it. Anyway, that's my little addition to the thing. Ek het gou nog 'n vraagie, ek wil hom sommer dalk so net so vinnig self antwoord. Een nou vra, hoe beïnvloed die nuwe voorgestelde wetgewing die Suidlanders verdediging afdeling? Wat se planne is daar vir so iets sou dit wetgewing word? Dit is baie belangrik om te kyk wat die ramifications is, ekskuus om die Engelse woord te gebruik, maar ons kan staan by wat meneer Miller gesê het van op die einde van die dag as hulle ons vuurwapens wil kom haal, dit is waar ons die lyn trek. Hy het gesê hy is bereid om tronk toe te gaan daarvoor. Ek staan ook by daai punt. Maar tot en met daardie punt kan hulle die papierwerk al hoe moeiliker en moeiliker maak. Ons moet maar net dit deursien. If I can add something, Ernst, there is a very serious question in terms of the protocols additional to the Geneva Conventions and this law. The protocols additional to the Geneva Conventions make specific provision for identifiable ethnic groups to prepare to implement plans, and then to implement plans such as our National Emergency Plan, including the use of light arms. So how can we prepare legally and lawfully to use light arms to defend ourselves if in the first place we don't have access to them? So it's an enormous question with which we are grappling at the moment. We're holding conversations with lawyers and advocates, and we are scrutinizing the law. Tomorrow we're going to hold a big meeting on a completely different subject, and I'm nervous that I'm going to be asked by one or two of the people about this very thing, because I'm dealing with it, and I haven't gotten far enough to give an intelligent answer. So yeah, it's a hang of a question. If the international law and our government, that we have a unique situation in the whole world, not only are we signatories to the Geneva Conventions and to the protocols additional, but they were introduced into the corpus of SA law. So we said we contract with the world on these laws, and we take those laws and we bring them into the corpus of South African law as laws by which we will be bound in this country. It's a bit of a strange thing, but that's what happened. So twice over we have that legal protection. And if they say that you can't have light arms except for culling, effectively, I mean, if it's not to be hunting and it's not to be sport shooting and it's not to be defense, that basically leaves culling and vermin control, as far as I can figure out anyway.
then how can we prepare? Very, very, very good question. Outstanding question. I'm sorry I don't have a better answer. It shall also not be considered as an act harmful to the enemy that civilian civil defense organizations bear light individual weapons for the purpose of maintaining order or for self-defense. That's the exact wording of the law that requires it. So, if they as hulle besluit het hulle gaan daai wet wegvan, dan word daai wet nie meer geldig nie, wat op burgerlike verdedigingsorganisasies soos ons geld. Iets vir Johan voor ons klaarmaak. Ja, okay, kom ons kyk gou. Ja, dit is bietjie moeilik om 'n goeie vraagie te kry. Ek het een man wat aanhoudend karring en sê ons moet saam met Boerelegioen hande vat en dat Neil de Beer is die man in die breinpak. Hoe like julle daai een? net nie los om oor te lag. Maar okay. Ekskuus. Alright. Daar's nie Johan, you don't have to be that tactful. I say because President Neil de Beer is here to test the boer's pride. Okay. Ekskuus, ons hou dit ernstig. All right, guys. Ja, daar lyk my is nie 'n goeie vraag nie. Mense is nou in geselsies. Ek dink die mense het genoeg antwoorde gekry. Johan, do you have any last thoughts, last words for us? Simon, ja, ek dink die groot ding is ons moet aanhou om hoop te hê, maar gesonde hoop, nie arrogante hoop nie, ons moet nie arrogant raak nie, ons moet nie dink ons verdien iets, jy weet daai tipe van arrogansie, ons moet werk vir wat ons verdien, maar ons moet regtig moeite doen om my kop skuif te maak, om te besef, ons gaan in moeilike tye in hierdie tipe van goed gaan al meer word, gaan al meer wetgewings deurkom, gaan al meer aanvalle op jou bestaan wees. Die Amerikaners gebruik daai ding van pursuit of happiness, jou kwaliteit lewe, dit wat jy nog altyd gedink het, is 'n goeie lewe. Dit gaan al moeiliker wees om daardie goeie lewe te lei. Het sy dit is met die ekonomie of omstandighede, of met wetgewing, of met 'n infrastruktuur wat uitmekaar uitval. Al hierdie goed gaan gebeur. Maak die kop skuif, kry jou geloofsaak reg. Moenie dat daar onsekerheid is tussen wat jy glo en wat jy dink jy mag doen en nie mag doen en moet doen nie. Maak seker jy weet dat jou mense vir wie jy lief is, dit werd is om voor te beklei, dat dit vir jou die belangrike deel is. As jy voel, jy sukkel met depressie of hierdie klas van goed, onthou, jy beklei vir iemand anders. Daai hele idee van ons moet mekaar om die skouer vat, alles ons verskillende idees oor organisatories op die pad vorentoe ensovoorts, maar die mense wat jy lief het, dit vat hulle aan die skouer en help dra, en die tye wat jy nodig het om gedra te word, gaan hulle daar wees vir jou. Ek het regtig 'n behoefte in my om vir mense te sê, dankbaarheid en liefde moet die kern wees van jou beplanning. En uit dit moet jy besef dat daar waarde is. En dan kan jy gaan waarde toevoeg op buite toe, en dan draai jy hoop uit. En daai hoop gaan ons mekaar vind. En ek dink, as ons almal net dit vir mekaar kan gee, daai bietjie spasie om foute te maak, maar nog steeds liefgehet te word. Ek dink as ons op 'n goeie plek. Ek dink nog steeds ons is op die regte pad, ons is aan die regte kant. Dit is nie altyd maklik nie, dit gaan baie uitdagings wees, maar solank ons die gesprek oophou en solank ons praat en nuwe idees op die tafel kry, dan dink ek tog op die einde van die dag kan ons môre weer opstaan en weer boeke. Cool. Johan, you told me earlier how old you are, and I have to say that I think that you're as wise as your beard suggests, rather than the years of your life. You really do have very, very profound things to say. You have profound things to say on Boermedia. You had very profound and deep things to say on the Boer, and you've said some profound, deep, mature things here tonight, and I have to tell you that it means something to me, just as your video meant a lot to me the other day. So I want to say thank you
for being willing to come on our show. Thank you for streaming it. Oh, and while I think of it, I beg your pardon, just to digress, I'd also like to thank Don of SREK Nice, who is also live streaming this show. Johan, thanks very, very much. I sincerely hope that we have the opportunity to meet in person. I hope that we have the opportunity to interview you again on Suidlanders Thursday Night Live. Simon, Ernst, baie dankie vir die geleentheid. Ek het vreeslik geniet. Ek het lekker saam met julle gekuier en hopelik doen ons binnekort weer so. En dit sal lekker wees om te ontmoet. Daar's maar 'n boere ding van bladskit. Maar ja, hopelik nie te ver nie te kom. Ja, baie dankie Johan. Dankie Ernst. Totsiens julle, ek en Dom.